Ons gaan vanmorgen klaar maak met ons reeks oor Jesus en so ons gaan praat vanmorgen oor Jesus en die machtiges. So as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Matteus 21 toe en ons gaan daar lees van vers 1 tot 11. Matteus 21 vers 1 tot 11. Hy sê daar so, en toe hulle Jerusalem nader en by Betfaas teen die Olijfberg kom, stuur Jesus twee disippels met die opdrag, gaan na die dorpie daarvoor julle en julle sal dadelijk een vastgemaakte donkie vind met een val by haar. Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets sê, moet julle antwoord, die Heer het hulle nodig en hy sal hulle dadelijk stuur. Dit het gebeur sodat vervul sou word wat deur die profeet gesê is. Sê vir die dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou toe. Hy is sagmoedig en hy sit op 'n donkie en op 'n jong donkie, die vol van 'n paktier. Die disippels het vertrek en gemaak soos Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en die vol geneem, boeklere op hulle neergesit en hy het toe daarop gaan sit. Die groot skare het hulle boeklere op die pad oopgespui en ander weer hulle takke van bome afgekap en op die pad oopgespui. Die skare wat voor hom uitgeloop en die wat gevolg het, het uitgeroep, Hosanna vir die seun van David, geseend is hy wat kom in die naam van die Here, Hosanna in die hoogste. Toe hy Jerusalem binnegaan, was die hele stad in rep en roer, en hulle het gevra, wie is hierdie man? Die skare het gesê, dit is die profeet Jesus van Nazareth in Galilea. Tot sover. Hy was eendag een student wat 'n internskap gekry het by 'n groot maatskappy. En wat het die student toe gedoen het en het met alles wat hy het, het aangegryp en besluit, hy sal alles in sy vermoë doen om hierdie geleentheid wat na sy kant toe gekom, 'n sukses daarvan te maak. En niks en niemand sal hom keer nie. Daar is 'n sekere maatskappy wat swaar kry. En hulle besluit toe om die CEO van die maatskappy te laat gaan en 'n ander een in sy plek aan te stel wat sal help om hierdie maatskappy op te bou en 'n sukses daarvan maak. En hierdie persoon, hierdie CEO besluit dat hy alles in sy vermoë sal doen om hierdie maatskappy wat besig is om te sink te red van bankrotskap. 'N sekere Super 15 rugby span. Kom ons sê die Bloupil, kan ons maar so sê, wie is Bloupil ondersteuner? Wow, ok, kom maar, ek kan maar haaie sê, wat, ons bly weg van die WP af. Maar ok, wie ook al, hierdie Super 15 rugby span is, kom net nie daar waar, om op die eerste, op die punt te leer te kom, nie, en hulle besluit om die africhter te laat gaan. En hulle stel 'n ander africhter aan, en die africhter besluit, ek sal dit op my manier doen, op hierdie soort van spel te focus, so dat hierdie groep eerste op die punte leer sal wees. Die vraag is net, met die student, die CEO en africhter, het altyd in hierdie gevalle 'n besluit geneem, dat maak die saak wat gebeur nie, hulle posisie wat hulle gekry het, sal beskerm. Jy sien, maar daar is iets in ons lewens, kom ons noem dit 'n ambisie, om wat ons doen aan te bou, en maak die saak wat na my kant toe kom nie, ek sal enige iets in vir my vermoë doen, om te verhinder, dat hierdie van my weggeneem word. En so kom ons dan op in 'n proses waar ons
neerkyk op ander mense. En ongelukkig is dit ook van so aard dat selfs hoe ons posisies klim en ook in ouderdom ons baie keer, ek sê nie allemaal nie, maar baie mense afkyk na ander mense toe. So bijvoorbeeld, kom boetie of sissie na jou toe en hy vra, ma en pa, hoekom? Wat is ons antwoord? Sommer. Later as hulle weer kom en hulle vra, maar hoekom? Sommer, dat ons een stukkie by. Want sommer is nie rede nie en skilpad daar nie vere nie. Maar die ongeluk van hierdie saak is, dan word hulle groot. En jy as ouwe vra vir hulle hoekom? Sommer. Want sommer is nie rede nie, skilpad daar nie vere nie. En so sit ons onszelf in sekere posities van mekaar af, om sekere goed in ons levens te wil beskerm, en ook dat ons in sekere mate trappe klim van die lewe, wat ons goed dink, en wat reg is. So ons wil graag baie keer mag en gesag hê en dit so domineer op ander mense, want ek is in beheer. Maar die rede hoekom die mens, en ek het bietjie gaan dink daaroor, mag soek, en alles sal doen, om het te beskerm, het ek bietjie gaan dink oor, hoekom tree ons as mense so op, en ek sê nie alle gevalle so, en ek het maar net een paar scenario's uitgehaal uit die situasie uit. En die ene ding is, baie keer gebruik ons mag, omdat ons eindelijk ons eie ware identiteit wil wegsteek. Solank ek jou kan beheer, solank bly jy weg van my af. Want ek wil nie hee, dat jy moet sien wie en wat en werkelijk ek is nie. Die ander ene is, baie keer mag beheerders, is mense wat, wat is die mooie Afrikaanse woord vir lek, wat nie een visie in hulle lewe het nie. Nou wil hulle mag gebruik, om hulle lewe aan mekaar vast te hou, want hulle het geen rigting waarna toe hulle beweeg nie, want sodra jy visie het, en vooral wanneer jy in leierskap posisie is, en jy loop met die Godse visie, Godse droom in jou lewe, sal mense automatisch saam met jou stap. Jy hoef nie mag en gesag te gebruik om mense te dwing om saam met jou te loop nie. Dan die laaste een wat ek gedink het, wat ook maak dat mense baie keer mag in hulle lewe gebruik. En ek dink dit is baie keer waarop meeste van ons mense baie keer sit. En dit is om seer in my lewe weg te steek. So ek gebruik mag, sodat jy nie te naby aan my kom, sodat ek meer seer kan kry nie. Of seer kan kry nie. En so sit ons met almal met mag in ons lewens. Maar nou kom Jesus en hy wil vir ons iets leer omtrent mag. En hy gaf jou twee scenario's skep oor die mag waarin ons gewoond is en die mag waar Jesus wil hê ons dit moet gebruik. Want ons het allemaal mag in ons lewens. As ouers, as leiers in die gemeenskap, as normale mens wat jy oral waar jy gaan, en mense beïnvloed, is daar mag by betrokke. So kom ons kyk eers na die eerste een. En dit was in die geleese gedeelte, in daardie tyd, toe Jesus gegaan het na Jerusalem toe, was daar 'n sekere groep
in beheer van die land en omgeving. En dit was die Romeinse Rijk. Hulle was een groot rijk. Hulle was soos een empire. En als jy nou films gekyk het, soos die Gladiator of Asterix en Obelix, kan jy dit daai onthou, dan sal jy gesien het, het hierdie mense, hierdie Romeinse Rijk, met mag na die lande toe gegaan, en met legioene, een legioen is 6000 soldaten. Nou hulle het met legioene mense beïnvloed met vrees en mag. En hulle het die grootste gedeelte van die wereld, van die bekende wereld van daardie tyd besit. En in ons taal het hulle van Engeland tot Indië het hulle die grond besit, beset. Die persoon wat in beheer was van hierdie machtige rijk, was die keizer, Caesar. En dit letterlijk betekent dat hy die seun van God is uit die hemel. Dis hoe hulle hom gegroet het. Seun van God uit die hemel. So hy het geweldige machtsbasis gehad en het alles regeer met die vuistrand. En as jy nie saamgewerk het met hulle nie, het hulle sommer gekom en jou doodgemaak. Hulle het nie gespeel nie. En so is daar die legende van het dorpie wat in opstand gekom het teen hierdie machtige Romeinse Rijk. En weet julle wat het hulle gaan doen? Hulle het dorpie ingeval en al die mense in gevangen geneem en terwyl hulle op pad huis toe was, 200 mense langs die pad gekruisig. Net om te wys, luister hier, ons is die ouwens in beheer. Maar so in die tyd wat ons nou gelees het, was daar gebeurtenis wat plaasgevind het. En die gebeurtenis was die viering, een fees van die Jode, die viering van Pascha. Nou, die ontstaan van Pascha was van, julle ken die story van waar die Israëlieten bevry en verlos was uit die land van Egypte en die Moses begelei is na die beloofde land. En hulle het die elke jaar by mekaar gekom en het gaan tot aan vandag toe nog wat hulle vier hierdie bevryding van Egypte na die beloofde land toe. Maar jy sal saam met my stem dat dit in 'n mate vooral vir ander bevolkingsgroepe 'n fees van rebellie is. Wat die mense het gevlug vanuit 'n land uit en so dink nou net aan hierdie Romeinse gedagtegang wat hier plaasgevind het en nou hoe hierdie Caesar dan nou gemaak het, hy kon nie hierdie hele groot gebied beheer het nie en het hy vir hom mense aangestel wat hy genoem het prefekte of gouverneurs. Ons kan een van die twee woorde gebruik. En die een wat daar geregeer het was Pontius Pilatus. En terwyl hulle hierdie fees gehad het van Pascha in Jerusalem, waar hulle reken dat daar tot 250.000 mense by mekaar gekom het tydens hierdie fees, het Pontius Pilatus besluit. Maar ek kan nie toelaat dat hierdie mense in optog of in rebellie of so iets kom nie. So ek moet 'n bietjie my mag gaan demonstreer daar by hulle. Ek moet vir hulle gaan wys wie is in beheer van hierdie hele situasie. En volgens oorlewing het hy van sy strandhuis Canesus gegaan, dis so 60 km van Jerusalem af, en met 3000 soldate en strydwaens en stallions, en dis hoekom jy gesien, hy het op 'n mooi stallion, is 'n perd,
ingekom. En volgens oorlewing het hy in die weste kant van Jerusalem ingekom, want op die oomblik was hulle besig met Palmsondag. En Palmsondag het aan die weste kant, ek moet hier vir die gedeelte verduidelik, dat jy die hele prentjie kan verstaan, het hy ingekom, terwyl die groot konsentraat van mense aan die weste kant is. Het hy met vleer en mag ingekom met sy soldate op sy pad, wat een stallion is, met steinwaans, met hier paniere waar die arend op is, met trompette, sodat die hele dorp, die hele stad, kan weet, dat Pontius Pilatus, wat die verteenwoordiger is van Caesar, ook hier is. So hulle het notisie geneem, van hom wat in die stad ingekom het. Hulle het letterlik vir hom die hooitapijt uitgehaal. Maar toe gebeur daar iets, ook in die selde tyd. Jesus kom ook Jerusalem toe. Maar hy het nie op die weste kant ingekom nie, nee. Hy het ingekom in die ooste kant in. Omdat die groot konsentraat is op die weste kant, hy kom in die ooste kant in. Hy kom nie op 'n stallion of op 'n strydwa of so iets in nie, nee. Hy kom op 'n polis in. En nou polis is die Griekse woord vir villetjie. Nou hoekom dit daai woord gebruik is, is want 'n villetjie, hoor nou mooi, was net gebruik vir kinders en mense wat nie baie ver in die samelewing op is nie. En Jesus sê vir sy disippels, gehaal vir my die polos, sodat ek met hom in die stad kan inkom. Maar iets baie interessant, toe Pontius Pilatus in die dorp inkom, het hy met groot lawaai, met groot mag daar ingekom. Maar Jesus kom in die stad in. En het jy mooi gelees wat jy gelees het, sê die Bybel, het die stad in beroering gekom, hy kom op 'n stil gedeelte in. Maar die stad kom in beroering in. Want hier kom nou iemand in, nou kom my in op 'n donkie in. Want hier kom 'n koning in, en die mense vra, wie is dit? Wie is dit? Hulle het geweet wie Pontius Pilatus. Hier kom my ou alweer. Maar hier kom Jesus, en hy kom in. En hy die stad in. En nou kom Jesus met die twee pole. Wat is ware mag? En Jesus sê, en ek wil vir jou lees, Matteus 20, vers 25 en 28. Maar Jesus het hulle nader geroep en gesê, julle weet, dat die Jesus van die nasies oor hulle baas speel, en die maghebbers oor hulle gesag uitoefen. So mag dit nie by julle wees nie. Maar wie belangrik onder julle wil wees, moet julle dienaar wees. En wie eerste onder julle wil wees, moet julle slaaf wees. Net so het die seun van die mens nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe as losprys vir baie te gee. In die vergelyking wil Jesus vir ons iets leer. En dit is, dat mag, is nie in hoe jy oorkom nie, maar hoe jy dien. Want as jy die dag kan onthou, en die story ken, toe Jesus in die tuin van Getsemane was, het die leiers, selfs die Jode, ook 'n mag beklemtoon. Die leier van die kerk het soldate gehad, dink jylle nie, ek moet ook bodyguards kry nie. Selfs moes cool wees.
Dit is wat hulle mos maak. En ek weet julle wat, daar is baie pastoore wat ek ken, wat bodyguards, so Jenny en Ned. Maar Jesus sê nee. En hier kom hier die soldate van die pastoore van daardie tyd, en wil vir Jesus in gevangenis neem. En die Bybel sê vir ons, en Petrus het een van hulle swaarde in die hande gekry, en sy oor afgekap. En wat sê Jesus vir hom? Petrus, sit terug die swaard, want allemaal wat die swaard opneem, sal deur die swaard omkom. Of denk jy nie, ek kan my vader vra, en hy sal dadelijk meer as 12 legioene engele tot my beskikking stel nie. Nou ek het die sommetjie gaan doen, is 72, en toe hy sê meer, maar net as hy 12 wat, is 72.000 engele. Jesus sê nee, dit is nie die manier hoe dit gedoen moet word nie. Dit is die wereldse manier, maar hoe ek en jy dit doen, is dat ons in die vaderse wil sal wees, en mense sal dien, sodat mense, wanneer ek hulle dien, die mag aanbied van God, hulle lewens sal verander, en hulle getransformeer word, maar dat ek die hande en die voete sal wees, soos Jesus, al moet ek op 'n donkie inkom, al lyk het of ek vir die wereld en niks werd is nie, maar dat ek sal dien, soos wat Jesus Christus gedien het. Ek wil jou toch uitnooi vanmorgen. En ek wil vir jou vraag, miskien sit jy vanmorgen so en besef dat jy op die verkeerde manier mag afgedwing het in baie aspekte in jou leven en in ander mense se leven. Maar wil jy nie vanmorgen net met God in verhouding met hom kom praat en vir hom sê, Here, ek wil graag, u mag, u gesag in my lewe deurwerk na ander mense toe. En as jy vanmorgen een van daai is en wat sê, werklik waar, ek wil, want die wereldse manier is verkeerd, wil jy nie saam met my staan, ek vir jou gebed kan doen nie. Here, ons kom vanmorgen, en ons bid vanmorgen, Here, sê, Hier is ons, dat ons die gesag van God in ons lewens sal deurvoer na ander mense toe. Dat dit nie sal gaan oor die eie ek wat wil mag afdwing soos die wêreld en soos wat Pontius Pilatus op sy perd vir ons wil kom wys het nie. Maar Heer, dat ons soos die Jesus op die donkie sal kom dien. En ek wil bid vir môre Heer, dat U werklik waar dit in ons mensese lewens en wat opgestaan het om te sê, Here, ek wil Jesus se gesag uitleef. Wil ek om bid, Here, dat U dit vir hulle sal gee en sal dit doen in Jesus naam. Amen.